Ek wonder of die goed genoeg is vir dinge se, vir die African mense. Hulle gee mense ook vir hulle soek 'n klomp goed soek hulle. Daar is net 'n een of twee broodblikke. Maar as hulle vandag vir my 'n een broodblik gee, dan gaan ek sê hulle moenie meer kom nie. Ah ah. En dis ordentlike goed wat ek nou hierso het vir hulle, is ordentlik. Ordentlike goed. Ek wonder toch wat maak die mense met die goed. Nathan! Nathan! Kom hier so. Nathan! Sê gou vir my, rook jy? Nee, ek het maar gesê. Wat het jy my gesê dan? Ek rook maar nie. Wat rook jy? Ook 'n pyp en eentjie. Ook 'n pyp en eentjies. Dis van speelman hy kinders se bo wat jy nou loop en rook. Want ek maak nie vir jou groot met rokery nie, want ek rook nie. Ek rook nie eens nie, maar jy rook. Hy gemors môre, lê jy in die hospitaal, dan hoes jy jou longe uit en dan moet ek langs haar regop sit in die hospitaal. Ek sê vir jou boetjie, ek kan nie regop sit in die hospitaal met jou wat se longe uitval nie. Want jy bly moet op en af, op en af, agter môre so en voor môre so. Jy is hele dag op en af. Jy maak dit lyk of jy 'n kar is. Maar ek sê vir jou boetjie, jy kan nou lag vir my. Ek sê vir jou boetjie, jy sal vandag is die dag wat jy ophou moet rook. Jy kan rook wanneer jy hier uitskedderrel. Dan kan jy rook. Wanneer jy nie meer onder my dak is nie, dan kan jy rook boetjie. Jy sal hy rook vandag moet stop. Rook jou geld uit. As jy eendag al werk, jy gaan nie my geld uit rook nie. Ek sê dit vir jou. En dis die laaste warning. Môre wil ek niks verder hoor nie. Jy hou op met rook en jy kom sommer weg van die kinders af. Hoor? Ek sê vir jou. Ek kan mos nie so aangaan nie. Wag die waar net so klein. Hy longe sal in hulle jalal.